Wat kom ons kyk 'n bietjie na die doeltreffendheid van fiskale beleid. Nou wat ons bedoel by doeltreffendheid is waar jy 'n verandering in G of 'n verandering in T lei tot 'n verandering in die vlak van produksie, inkome en indiensneming. Ons sal sê fiskale beleid is baie doeltreffend as 'n gegewe verandering in G of T tot 'n merkbare groot verandering in die vlak van produksie, inkome en indiensneming lei. Fiskale beleid is ondoeltreffend wanneer hierdie gegewe verandering tot 'n baie klein verandering in die vlak van produksie, inkome en indiensneming lei. Dit is 'n baie belangrike onderwerp dan is om te weet as jy van fiskale beleid gebruik gaan maak, wat gaan die impak wees op die vlak van produksie? Nou, die manier wat ons hierna gaan kyk is om die gebeureketTINGS te gebruik. Ons begin deur te sê wel as jy verandering in G gebruik dan G en ons sê daar's 'n stygings in G. Maar dan lei tot 'n stygings in die vraag na goedere en 'n stygings in die vlak van produksie. En hier het ons natuurlik dan die vermenigvuldigers effek in werking. In terme van jou ESLM model beskryf die ES kromme na regs. En ons kry inderdaad dan hierdie stygings in die vlak van produksie. Die vraag is nou wat bepaal met hoeveel hierdie vlak van produksie sal styg. Nou daar's 'n verskeidenheid faktore, maar ons gaan net na 'n paar kyk. Nou wat ons ook weet gebeur is as die vlak van produksie styg in die ekonomie, dan gaan in die geldmark styg die vraag na geld, soos wat mense meer transaksies wil doen en dit lei dan tot 'n styging in die rentekoers. Nou hier op die diagram kan ons sien hier is die styging in die rentekoers. Nou dit is nou waar die doeltreffendheid bepaal word. Wanneer die rentekoers styg, dan kry ons dat investering daal, want daar's 'n negatiewe verbandskap tussen die rentekoers en investering. Maar wat ons ook kry is wanneer inkome toeneem, is daar 'n styging in investering. So die aangeleentheid is nou met hoeveel daal investering en hoeveel styg investering. Nou as ons veronderstel dat die rentekoers sensitiwiteit van investering is redelik hoog, so jy het 'n hoë rentekoers sensitiwiteit van investering, bedoelende dat 'n klein verandering in die rentekoers bring 'n groot verandering in investering mee. Indien jy daai hoë rentekoers sensitiwiteit het, gaan dit gebeur dat jou wat ons noem die verdringingseffek. Dit is waar die styging in die rentekoers bring dan 'n daling in die investering mee. Nou kyk ons na hierdie een, maar hier sê ons dat wel as inkome toeneem, dan neem investering toe. Nou dit word bepaal deur die inkome elastisiteit van investering. Met ander woorde, hoe sensitief is investering vir 'n verandering in inkome? Indien ons aanneem dat dit nou maar betrekkelik laag is, met ander woorde 'n groot verandering in inkome bring nie 'n merkbare verandering in investering mee nie. Kan ons begin sien hoe ondoeltreffend is fiskale beleid, want dit veroorsaak 'n baie hoë verdringingseffek. As ons daarna kyk in terme van die vraag na goedere, dit bestaan uit verbruik plus investering plus owerheidsbesteding, sien ons dat as ons fiskale beleid gebruik, dan styg owerheidsbesteding. Ja, die vermenigvuldigers effek het ons ook 'n styging in verbruiksbesteding. Maar wat hier gebeur, as gevolg van die hoë rentekoers sensitiwiteit, is daar 'n groot daling in die investering. Hier is egter slegs 'n klein styging in investering, so die netto effek is dan 'n daling in investering. En dit is wat verwys word na die verdringingseffek, waar owerheidsbesteding verplaas in investeringsbesteding. Nou hierdie effek hier tussen die rentekoers en investering word vasgevang in die helling van die ES-kromme. En ons sal sien ons het 'n relatief plat ES-kromme om aan te toon dat die rentekoers het 'n groot impak op investering. Deel van hierdie word weerspieël in die verskuiwing. Nou as hierdie effek baie swak is, het jy in werklikheid nie 'n baie groot verskuiwing van jou ES-kromme nie. En dan kan ons sien dat die impak op die vlak van produksie is relatief klein. So in hierdie geval is jou fiskale beleid
dan relatief ondoeltreffend, weet dat dit 'n klein verandering in die vlak van produksie meebring.